Goeiedag almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om 'n oomblik van julle tyd te kan neem om vir julle met 'n woord te bedien. Ek lees so hierdie gedeelte raak in Galasiërs 1 vers 10 waar Paulus sê: Soek ek dan nog die guns van mens of soek ek die guns van God? Probeer ek nog mense behaag? As ek probeer om mense te behaag, is ek dan 'n dienaar van God? Kind van God, toe ek hierdie stuk lees, toe tref dit my. Hoeveel keer in ons lewens soek ons nie die goedkeuring van mense nie? Kom ons wees eerlik, ons soek eintlik mense se goedkeuring, maar ons vergeet dat wie se goedkeuring ons eintlik nodig het. Ons probeer so hard om mense tevrede te stel. Ons probeer mense behaag. Julle ken daai Engelse woord wat sê 'n people pleaser. En dan natuurlik ook die Afrikaanse woord wat hulle praat van, wat sal die mense sê? Kind van God, ons is so geneig om meer te bekommer oor wat sal mense sê. Maar het ons al ooit vir 'n oomblik stilgestaan en gewonder, maar wat sal God sê? Ek meen, is dit nie beter om eerder God se guns te hê nie? Ek meen, God beskik oor alles. God is in beheer van alles. Mense het net 'n sekere lyn wat hulle beperk. Maar God is in beheer van alles. En om meer te bekommer oor wat mense sal sê, as wat God sal sê, kind van God, dis definitief iets waaraan ons sal moet werk, want ek kan vir julle sê, insluit dit myself, ons is almal so skuldig daaraan, dat ons eerder die guns van mense soek, dat ons eerder mense sal behaag voor ons God behaag. En weet julle wat kom ek ook agter, hoe meer ons mense gaan probeer tevrede stel, hoe meer ons gaan die goedkeuring van mense soek, ons vergeet, maar God het soveel vir ons wat hy vir ons wil gee, wat hy al lankal goedgekeur het, wat hy al lankal mee tevrede is, maar ons gaan soek dit eerder by die mens, as wat ons dit by God doen. So kind van God, ek dink dit is tyd dat ons regtig begin ons mindsets verander, dat ons ons denkwyse sal rig na wat God wil hê, na om God se guns te soek, en nie net die van mens nie. Dat ons sal God behaag, as wat ons die mens behaag. En ek kan vir jou sê, daar sal soveel dinge in jou lewe omgedraai word, omgekeer word, veranderings wat plaasvind, as jy gaan begin op die Alfa en die Omega vertrou. Ek los hierdie woord vandag by jou, en mag dit iets binne in jou aanraak, maar voor ek groet, kom ek bid vir ons. Here, baie dankie, dat U die Alfa en die Omega is, die begin en die einde. Vader, vergewe ons, waar ons baie keer eerder die guns van mense soek as van U. Dat ons eerder dat ons eerder mense wil behaag, voor ons U sal behaag. Ek bid dat U ons sal vergewe en mag ons van hierdie oomblik af, Vader, ons denkwyse verander en begin dit meer 'n punt daarvan maak om U guns te soek en om U te behaag. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. 'n Mooi dag vir elkeen verder. Kyk mooi na julleself en onthou, Jesus het julle baie lief. Totsiens.